Ek het 5 jaar terug op die plaas geland en ek het 'n baie harde eerste jaar gehad. My diere se kondisie was nie reg nie. En ek het 'n oproep gekry van my Molatek verteenwoordiger en hy het gesê hy wil by my kom kuier op die plaas en ons het gesit en ek het hom vertel van my teespoed wat ek gehad het en ek het hom gevra, gee vir my iets wat werk teen 'n billike prys en jy het 'n kliënt vir lewe. Hier staan ek 5 jaar later, kyk nie een oomblik terug nie. Molatek het die boerdery handomkeer verander. Ek kry goed reg met skape wat ek nooit van tevore eers van kon droom nie. En dis alles te danke aan Molatek. Wat Molatek uniek maak is die verhouding wat ek met my verteenwoordiger het. Hy verstaan presies wat my behoefte is en kan 'n plan insien vir wat ek wil bereik met die voer. Elke dag gaan verby wat ek hom kan bel en raad vra en hy is vinnig terug na my toe met 'n oplossing en dit verbaas my hoe baie my verteenwoordiger weet van my boerdery. Dit is wonderlik om te weet van 'n landboumaatskappy soos Molatek dat hulle mense van so aard opgelei is dat jy elke dag by hulle kan leer. Van White Wolves Dunie Merinos af wil ek net vir Molatek ongelooflik bedank vir die omkeer wat hulle in my boerdery gemaak het. Sonder julle kon ek dit nie gedoen het nie.